Hallo, kom ons bid saam. Here God, ek dank U dat U ons lief het. Dank U dat U my lief het en die persoon wat hier die kyk, dank U dat U daardie persoon ook lief het. Help ons om vir U te leef. Help ons om te doen dit wat reg is volgens U. Praat met ons asseblief nou, Here, as ons U woord lees. Help ons om vir U te leef. In Jesus naam, amen. Spreuke hoofstuk 10 vers 7 sê die volgende: Die nagedagtenis van die regverdige is tot seën, maar die naam van die goddelose vergaan. Spreuke 10 vers 7. Die nagedagtenis van die regverdige is tot seën, maar die naam van die goddelose vergaan. Die nagedagtenis. Dit wat mense van jou onthou nadat jy sterf. Nou as jy jonk is, dan dink jy dalk nie oor die dood so baie nie, want jy is dalk nog jonk en jy dink die dood is ver, veral as jy steeds 'n kind is. Maar mense van alle ouderdomme sterf, gaan stap in die begraafplaas in jou dorp en jy sal sien, daar is mense daar van allerhande ouderdomme. So hartseer soos wat dit is, van klein kindertjies af tot middeljariges, hoërskool, leerlinge, universiteitsstudente tot by afgetredes en bejaardes. Maar almal sterf op jou. Ek sal ook eendag my oë sluit in hierdie liggaam, nooit weer oopmaak in hierdie liggaam op hierdie aarde. En jy sal ook eendag sterf. Dit is ook 'n goeie tyd om daaroor te dink, maar die vers praat van wat gaan mense oor jou onthou nadat jy sterf. Gaan mense dink, sjo, maar jy was 'n fantastiese persoon, 'n vriendelike persoon, 'n lieflike mens, vriendelik. Of gaan hulle dink, mense, daardie man, daardie vrou, daardie kind, wat hulle nou 'n slegte gesindheid gehad, hou dit. Daai meisie houding gehad, of was daardie seun knorrig gewees en kwaai. Ek ken jou nie van arm af nie. Wat gaan mense van jou onthou? Dit kan ek nie sê nie. Hoe moet ek dalk nie antwoord, want jy is die een wat in beheer is van jou lewe. Jy is die een wat die herinneringe skep waarby mense jou gaan onthou. Die nagedagtenis van die regverdige is tot seën, maar die naam van die goddelose vergaan. Wil jy tot seën wees vir mense nadat jy dood is, of terwyl jy leef, wil jy 'n seën wees teenoor mense, dat hulle geseend mag wees deur jou lewe? Of wil jy lelik met mense omgaan, 'n bose persoon wees en dan vergaan jou naam? Ek onlangs weer in die Bybel gelees, 1 en 2 Konings, 1 en 2 Kronieke van al die konings van Israel en Juda. En dit sê vir jou of hulle 'n goeie koning was of 'n slegte koning, of hulle die Here gevolg het met hulle hele hart soos hulle voorvader Dawid, of hulle die afgode gevolg het soos Jeroboam, die eerste koning van die noorde. En ek gaan nou nie 'n koning wees van Juda of Israel nie, maar as ek was, sou ek so wou leef dat hulle sou sê, het die Here gedien met sy hele hart, sy hele siel, al sy krag en sy verstand. Ons sal nou nie konings wees nie, maar ons kan kies om so te leef. Ons kan kies om die Here te vrees en die Here lief te hê, mekaar lief te hê. Ons kan kies om hierdie woord te lees en leer ken en uit te leef. Dit is nie onmoontlik om te leef soos wat God wil hê dat ons leef nie. Hy bekragtig ons daartoe deur die krag van sy Gees om hom gehoorsaam te wees. Daar was selfs 'n koning in die Bybel. Hy was so sleg
toe hy sterf, dit sê, dit staan daar dat niemand was spyt nie. Niemand was hartseer toe hy doodgaan nie, want hy was so slegte ou. Jy kan maar sê, toe hy sterf, was die mense amper verlig of bly dat hy weg is. Gaan dit jou story wees? Ek hoop nie so nie. Ek geloof nie so nie. Ek en jy moet besluit wat 'n persoon wil ons wees. Liefdevol persoon, wat ek kyk na die mense en mooi met mense omgaan, of 'n selfsugtige persoon, wat net uitkyk vir ons eie doelwitte, ons eie doeleindes, wat nie omgee oor ander mense rondom ons nie. Gaan ons selfsugtig wees of liefdevol? Ek het 'n predikant gehad, Amerikaner, en hy het hierdie gesegde gehad wat iemand aan hom vertel het. Basies, hy sê, jong mense, laat my hierdie ding van doodgaan nou lekker mooi in perspektief hier op plaas. Hy sê, die dag as jy doodgaan, gaan hulle jou in 'n boks sit, hulle gaan die boks in 'n gat in die grond sit, dit toemaak met grond, hulle gaan teruggaan na die kerk toe, en hulle gaan aardappelslaai eet. Ek en my jonge broers gelyk, dis heel grappig, aardappelslaai. Ja, hulle gaan jou in die grond sit, hulle gaan kerk toe gaan, en aardappelslaai eet. En seker ook, jy weet, tyd van gewyde lied of sang my hee ook. Maar ja, die punt is, wanneer ek en jy vergaan, gaan die lewe aangaan sonder ons. En hoeveel ons het mense oor ons dink, hoeveel ons onthou word deur mense wat ons geken het, vriende, familie, bekentenisse, medewerkers. Dit is jou besluit, dit is my besluit, hoeveel ek leef, hoeveel ek met mense omgaan. Maar dit is nie so seer noodwendig uiters belangrik wat mense van ons dink nie. Op die meen dit is, maar nie op die oude van die dag. Want op die oude van die dag staan ek of jy alleen voor die Heer. En op daardie moment is dit God se mening van ons wat saak maak. Niks anders gaan tel nie. Gaan nie saak maak wat jou vriende van jou gedink het. Jou hoërskool onderwyser is, jou gesin, jou oupa, ouma, neefs, niggies, kinders. Op daardie dag gaan dit net saak maak, wat dink God van my? Wat dink God van jou? En dis eintlik onmoontlik om voor God te staan en goed genoeg te wees. Want ons allemaal doen sonde. En om jou te gaan met ons sondeloos wees. Hierdie probleem het Here opgelos, of hy het sy deel gedoen om dit op te los in elk geval. Deur om in liefde Jesus Christus te stuur om vir ons in die kruis te sterf, sodat ons nie hel toe hoef te gaan. Omdat Jesus in my plek gesterf het, nou mag ek hemel toe gaan, as ek hom aanneem, as my plaasvervanger, as my ridder, my heiland, my saligmaker, as ek God vra om my sonde te vergewe. En nie net 'n mooi aand gebid wat ek bid elke aand, Here, ek jou vergewe van my sonde en so. En dan volgende dag doen ek dieselfde sondes nie. Maar met diepe berou na die Here kom en sê, Here, ek jammer, wees my sondaar barmhartig, vergewe my God, wat ek gedoen het is boos, is vieslik, help my om nooit weer te doen. Vergewe my, Here. As jy nie ernstig met die Here gaan raak nie, moet nie die Here verwag om ernstig met jou te raak nie, om jou gebede ernstig op te neem en jou gebede te verhoor nie. Hoekom sou die Here 'n halfhartige gebed verhoor as hy weet jy hou terug, jy hou jou hart terug van hom? Ek het 'n vriend in Suid-Afrika gehad, hy is nou 'n sendeling in Japan. Hy sê hy het baie keer gebid en die Here gevra om te vergewe en niks nooit gebeur nie, want hy het geweet daai kere wat hy gebid het, hy het net die Here se hulp gesoek. Hy is in 'n moeilike omstandighede, hy kort hulp, hy bid dringend,
Sodra die vrees weg is, die omstandigheid verby is, dan sy terug na sy ou sonde gewoontes. Sondige dade. Tot een aand het hy gesê, hy gaan dit probeer. Met respect gesê, dit was sy woorde, het gesê, hy gaan God probeer. En hy het met sy hele hart na die Here toe gekom, en sy hele self aan die Here oorgegee. Sê, Here, ek gee u myself heeltemal. En hy slaap geraak, het die volgende oggend wakker geword. Met 'n honger, 'n dors om die Bybel te lees. Voorheen, hy kon die Bybel lees, hy sou dit nie verstaan nie. Dit was vir hom oninteressant. Hy kon nie genoeg van die Bybel kry nie. Daardie jong man het Bybelskool toe gegaan in die Kaap. Hy het 'n sindeling geword. Eers 'n evangelis, later 'n oorseese sindeling. Want die Here het hou vas van sy lewe gekry, want hy het uiteindelik sy hele lewe in die Here se hand oorgeplaas. Jy wil hê die Here ingryp, as jy wil die Here hou vas op jou lewe kry, moet jy jou lewe in die Here se hand plaas. Verstaan? Dis so dit werk. En die Here het jou lief. Baie lief. Hy wil hê dat jy na hom toe kom. Hy wil graag jou help en jou red en vir jou 'n vader wees. Hoekom dink jy het hy Jesus gestuur? Mense, dit breek my hart so, mense sê my, as God bestaan, dan hoekom gebeur dit, hoekom het dit en dat met my gebeur, en as God bestaan, dan haat hy my seker. Dit is alleen. Die bewys van God se liefde is dat sy seun aan 'n kruishout gehang het en gesterf het vir jou en vir my, om die weg tussen ons en God oop te maak, om dit vir ons moontlik te maak om in God se teenwoordigheid te kom. So nou as ons bid, Here, vergewe my my sonde, nou mag God ons vergewe, want Jesus het reeds ons straf op homself geneem. Maar God se geregtigheid, Jesus se goedheid word nie aan ons toegereken totdat ons nie die Here daarvoor vra nie. Maar ja, as enige vraag het, praat gerus met my of 'n dominee, 'n predikant, enigiemand wat jy ken wat ernstig is oor God, vra hulle 'n bietjie uit oor Jesus Christus of soek dit op die internet. Jy kan soek iemand. Ryk uit na iemand, vra net help, wys my, help my. Jy kan by jouself doen waar jy is. Jy kan bid en Here vra om jou siel te red. Of as jy hulp nodig het, of nadat jy bid, jy wil meer weet, ryk uit, kontak iemand asseblief. Hulle kan jou help. Hulle kan jou help om gevestig te word in jou geloof in Jesus Christus. Here God, eendag sal ons sterf. En die mense sal dit of dat se by ons begrafnis. Maar dit sal ons nie aanraak nie, want ons sal nie meer daar wees nie. Ons dooie liggaam sal leeg lê. Ons siel sal vir U wees. En wat U sê, Here, dis wat sal saak maak of ons die koninkryk ingaan of jy sê, gaan weg van my, werkers van ongeregtigheid, ek ken julle nie. Help ons, Here, om tot U te kom, dat ons van U mag hoor, welgedaan, goeie, getroue diensknegt. In Jesus se naam, amen. Die Here het jou lief. En as jy die Here voluit en tyd volg, soos wat hy ons altyd bekragtig om getrou te bly. As ek jou nie ontmoet in hierdie lewe nie, dan sal ek jou sien aan die ander kant. Mag die Here jou seën.